Goeiemôre, liewe gemeente. Ek hoop dat het goed gaan met elkeen van julle. Selfs ook die met wie dit eintlik nie so goed gaan nie. As ek nou kan verduidelik, my ma het 'n vriendin gehad, Tannie Hetty, wat op 'n stadium bedlêend was met ernstige kanker. En eendag kom my ma by haar en sy vra vir Hetty, "Hoe gaan het met jou?" En Tannie Hetty het haar so in die oë gekyk en gesê, "Betty, met hierdie ou liggaam, elendig. Maar met Hetty verkuil, uitstekend." En my gebed is, dat maak die saak wat se moeilike omstandighede jy deurgaan nie. Jy vandag ook daardie vrede en blydskap in jou sal hê wat net God kan gee. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie vir u liefde. Baie dankie dat u elkeen van ons persoonlik liefhet en alles in ons lewe weet, dat daar niks met ons kan gebeur sonder dat u weet nie, en dat u steeds in dit alles vir ons help en dra en versterk, dat u saam met ons is. Ek bid dat u ook vandag vir elke persoon wat deur een of ander swaar kry gaan, so sal versterk, en dat hulle u teenwoordigheid sal beleef. Praat asseblief ook nou met ons. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Nou ja, ons is besig om te praat oor die liefde en oor verhoudings. En ek wil vandag eers 'n storie vertel. Dit was 'n jong man wat geweldig rebels was. En hy het geweldig koppe gestamp met sy pa, geweier om na sy pa en ma te luister. Ma was elke dag in trane en daar was net oneenigheid in hierdie huis wat op die punt gekom het waar het net nie meer so kon aangaan nie. En elke slag as daar so stryd is, dan het hierdie mannetjie gesê, ek wens net ek kan uit hierdie huis uitkom, laat ek my eie ding kan doen. Ek gaan 'n biker word en as ek eers 'n biker is, gaan ek doen net wat ek wil en niemand gaan my voorskryf nie. Toe hy die oggend van sy 17de verjaarsdag wakker word, het sy pa voor sy bed gestaan met 'n kaartjie, met 'n koevertjie. En toe hy die koevertjie oopmaak, is daar 'n vliegtuigkaartjie. En sy pa sê vir hom, "Seun, my geskenk vandag aan jou is dat jy kan gaan uit hierdie huis uit en dat jy kan gaan werk. Ek het vir jou 'n werk gereël en 'n blyplek waar jy gaan kos kry. Jy vlieg later vanmôre." En die ouetjie het sy goed gepak, baie opgewonde, en hy is met die vliegtuig daar weg, 1000 km van die huis af, na 'n vriend van sy pa toe. Hy het nie geweet dat sy pa se vriend nie, waar hy sou gaan werk. En hy het dit vreeslik geniet. Hy het in die oggende gedoen wat hy wil, hy het in die aand so laat as wat hy wil gaan slaap, hy het gekyk op die TV wat hy wil, hy het sy hare laat groei, hy het vriende gemaak met wie hy wil, en het was nie lang nie, toe het hy deel geword van 'n groep bikers, 'n rowwe klomp ouens. En na so 2 weke bel hy huis toe en vra, "Pa, kan pa dalk vir my nog so 'n bietjie geld stuur?" En sy pa sê, "Ek is jammer my seun, maar jy is mos nou op jou eie, en jy doen ons nou jou eie ding." En so het dit aangegaan vir omtrent 2 maande, en toe een oggend is daar 'n klop aan die voordeur, en toe ma die deur oopmaak, toe is dit die seun wat daar staan, maar is 'n ander seun. Sy hare is gesny, en hy staan voor die deur, en hy sê, "Ma, kan ek asseblief met pa praat?" En sy skree vir haar man, en toe hy by die deur kom, kyk hy sy pa so in die oë, en hy sê, "Pa, ek is jammer dat ek so lelik was met julle. Ek vra vandag vir pa, kan ek asseblief terugkom huis toe? Ek sal na pa hulle luister en ek onderwerp myself aan pa en ma." En die pa het hom met blydskap en met trane teruggenooi in die huis. En toe hulle daar binne sit, toe vertel die seun vir hulle hoe hy so op die nippertjie in die tronk beland het oor goed wat daai bikers gedoen het. En hy het besef, hierdie ouens is op die verkeerde pad. En net soos sy pa gesê het, as hulle aanhou met hierdie goed, gaan hy ook in die tronk beland. En toe het hy maar liewer teruggekom huis toe. En pa hulle het vertel, hoe hulle nag vir nag in gebed was by die Here oor hulle seun.
En hulle nie geweet het wat om te doen nie, en hoe die Heere vir hulle gelei het om hierdie ding te doen, om hom weg te stuur, en na wie toe om hom te stuur, en hoe die Heere vir hulle die pad oopgemaak het. Tough love. Ja vriende, daar is so iets soos tough love. Ons lees natuurlijk daarvan in die Bijbel ook. Ons lees ons daar in 1 Korintiërs 13, die hoofstuk oor die liefde, dat daar in vers 6 staan, die liefde verbly om nie oor onreg nie, maar verheug om oor die waarheid. Of soos die boodskap dit sê, hy sê, maar liefde het ook grense. Liefde kies nooit kant vir dinge wat verkeerd is nie. En as ons nog verder lees, dan praat God self daar oor. Ons lees in Hebreërs hoofstuk 12, hierdie gedeelte, daarvan vers 6 af. Hy sê, my kind, moet dit nie gering ag as die Heere jou tig nie, en moet nie mismoedig word as hy jou terecht wees nie. Want die Heere tig hom wat hy lief het. Hy straf elkeen wat hy as kind aanneem. Verdra die tig as opvoeding, want God behandel julle as sy kinders. En dan so eentje verder aan sê, ons vaders het ons wel een kort tydjie na hulle goedinke getug, maar hy, met die hoofletter, tug ons tot ons beswil, sodat ons in sy heiligheid mag deel. Wanneer ons getug word, lyk die tug op daardie oomblik nie na iets om oor bly te wees nie, maar om oor te huil. Later lever dit echter vir die wat daardoor gevorm is, een goeie vrug, vrede, omdat hulle gehoorzaam is aan die wil van God. Tough love. Ja, daar is plek vir tough love, op die rechte tyd. Net soos wat daar een tyd is vir sagte teerliefde, is daar ook een tyd wat ons hart en regheid moet wees in ons liefde, wat ons grense moet trek en daarby moet staan, terwille van die beswil van die een wat ek lief het. Baie keer, wanneer kinders by die skool droog maak, dan wil ons as ouers inspring en vir hulle keer dat hulle nie die straf moet kry nie. Maar vriende, dis nie reg nie. Een kind moet die regverdige gevolge dra van dit wat hy gedoen het. Ek onthou een geval so klompie jare terug, waar een klomp matrieks 40 dae gehou het, en hulle die aand een lekker partykie gehou, en in die nacht het hulle gegaan en met spuitverf een paar mure bespuit, en van die verkeerstekens, maar hulle is gevang. En die maandag by die skool, is hulle voor die hele skool skoonmaak goed gegee, en het een van die onderwijsers hulle daar gaan aflaai, en daar in die openbaar moes hulle dit skoonmaak wat hulle droog gemaak het. Dit het hulle 2 volle dae gevat om daai verf af te kry. Maar hulle het 'n les geleer. Nie een van hulle het nog ooit weer goed gespuit met spuitverf nie. En so vriende is het nodig dat ons partykeer tough love moet toepas. En ja, ek weet, dit is eintlik die pa se plek. Papas, die manne, julle is eintlik die ouens wat hierdie werk moet doen. Maar partykeer is daar nie 'n papa in die huis nie. En dan val het op die mama se skouers. En dan, mama, is het vir jou moeilik, maar jy kan dit doen met die krag wat God gee, tot beswil van jou kind. Mag God ons help, dat ons liefde gebalanceerd sal wees, sag wanneer het nodig is, taf wanneer het nodig is, wat my kind ook al op daai oomblik nodig het. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat u vir ons kom demonstreer het van liefde, dat u ook grense getrek het met liefde, Vader, dat u dit ook doen, en so vir ons as papas en mamas demonstreer hoe om dit te doen, met ons kinders. Dankie dat u ook my hemelse papa is, en dat u met my ook partykeer sagte liefde het, en partykeer tough love. Help my om die voorbeeld te volg. Gee my asseblief wysheid oor hoe om dit te doen, sodat my kinders gesond sal groot word, met die regte waardes, die regte lewensstyl, soos wat u dit bedoel het,
en dat hulle uiteindelik die vrug daarvan mag pluk, vrede, omdat hulle aan God gehoorsaam is. Help ons daarin asseblief, Here. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Ek wil vanmôre ook weer baie geluk sê vir die persone wat verjaar. Ek dink aan Martie Davids, Daniel Pretorius, Dirk Prinsloo, Ida Pretorius, Henny Miller en Hendrik van Heerden. Baie geluk julle ouens en geniet die dag. En dan herinner ek julle van maandag af, 10:00 elke oggend, gaan Marina stories lees vir die kindertjies en sy gaan onder andere lees van die avonture van Nugget. Hierdie boekie is Nugget en die Vuurpyl, maar daar is nog 'n paar ander van dit. En ons gaan ook kyk na Hermie, die stories van Max Lucado en 'n hele paar ander ook. Kry jy maar die kindertjies gereed, 10:00 in die oggende, dan gaan Marina vir ons voorlees. Nou ja, geniet julle dag verder en mag die Here julle ryklik seën. Tot ziens.